Goeiemiddag almal. Boetie Kugner van SA Jagters en Wildbewaringsvereniging. Met bek en closure wat nou in Suid-Afrika tot 'n nasionale ramp verklaar is, is die vraag op elke jagter se lippe heel waarskynlik: hoe gaan die beperkings my jag beïnvloed die jaar? Daar is drie moontlike scenario's. Die eerste een is as jy op 'n jagbestemming gaan jag wat nie tans onder kwarantyne is nie, wat nie naby 'n kwarantynegebied geleë is nie en ook nie onder 'n siektebeheergebied val nie, is daar geen beperkings op die vervoer van jou karkas en jou trofee wat jy gejag het, anders as jou normale jagdokumentasie, byvoorbeeld jou jaglisensie, die vrystellingsdokument van die eienaar en dan ook die toestemming om te jag. In die tweede geval, indien die bestemming aangrensend of naby geleë aan 'n plaas is wat tans onder kwarantyne is, is daar sekere protokolle in plek waarvan die grondeienaar jou beter kan vertel. Dan derdens, die siektebeheergebied wat in Maart 2025 reeds in die noorde van Natal afgekondig is, is ook tans nog in werking en indien jy in daai area gaan jag, gaan jy beperk wees om een karkas per jagter te kan terugbring huis toe en sekere protokolle vir die trofee. Ons het uit 'n betroubare bron verneem dat jy wel kan aansoek doen vir meer karkasse indien die eiendom waarop jy gaan jag nie naby 'n plaas wat onder kwarantyne is geleë is nie en ook nie in die nabye omgewing onlangs 'n uitbraak van bek en closure gehad het nie. Dis egter nie gewaarborg nie, maar daar is 'n moontlikheid dat jy dalk meer as een karkas sal kan terugbring. Dan, indien jy wil wilde varke soos bosvarke en vlakvarke vervoer, gaan kyk asseblief op SA Jagte se webwerf vir die stap-vir-stap proses oor hoe jy as grondeienaar jou jagbestemming gratis kan registreer om in die gemak van jou eie sitkamer of studeerkamer die permitte te kan uitreik. Dan laastens wil ek asseblief 'n beroep op elke jagter doen om in hierdie baie uitdagende tye nie van die taksidermiste en hulle gesinne te vergeet nie. Hulle het ook 'n pot om aan die kook te hou, so al is daar 'n bietjie meer papierwerk om jou trofee by die taksidermis te kry. Neem hulle asseblief in ag en laastens wil ek maar net sê, geniet julle jagseisoen en groetnis hier uit 'n baie nat Kaprivier in Namibië.